Goeiedag, ons het nie vandag kerk gehad het nie en almal so 'n bietjie afgewees, maar met die lockdown het gevoel om net so kortliks net 'n boodskap te deel vandag. Weet ons begin hierdie jaar met die wete en ons hartsbegeerte is om te sê, maar dis ons jaar, saam God en saam met mekaar. En wanneer ons hierdie gedeelte sien, is dit so lekker om te weet dat ons so graag die Here saam ons hê. En ons sal vanoggend net so 'n stukkie stil word daar rondom. Kom ons sluit die oë. Vader, baie dankie dat ons lekker stil word vandag deur die woord. En ek vra Here dat die woord in ons harte sal spreek en ons harte sal aanraak. En dankie ook vir die voorreg wat ons het, Here, om vrylik nog die woord te kan verkondig en uit te saai. En dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen. Dis lekker om te sê die Here is naby aan ons. Hy is saam met ons. En daar's soveel beloftes wat ons aanhaal om te sê, maar Here, U kan ons help in hierdie tyd. U is ons geneesheer, so ons roep die Here aan vir genesing. Hy is ons voorsiener en hy voorsien in daai baie moeilike tyd wanneer daar selfs tye is wat mense niks het nie. Kom die Here en hy voorsien. Maar elke van hierdie beloftes moet ons besef vandag, dit het ook 'n voorwaarde. En wanneer ons na ons eie lewe kyk, en ek wil vandag stil raak, en dit is miskien nie 'n baie mooi woord in terme van baie sag nie, maar 'n harde woord, as ons regtig God aan ons sy wil hê, moet jy by jouself begin. Jy sien, ons is besig met hierdie wedloop, ons begin nou wegtrek in die begin van die jaar. En daar's niemand anders wat hierdie wedloop kan hardloop behalwe jy. So jy gaan in die wegspringplekke staan, en jy staan reg om weg te spring. En wanneer jy wegspring, hulle sê, dis een van die mees kritiese oomblikke in enige wedloop, veral in snelloop wedlope, want as jou wegspring verkeerd is, dan moet jy sukkel om in te haal. En so jy moet sorg dat wanneer jy in hierdie wegspringplek is, dat jy reg is, dat jy betyds wegspring en die regte knal hoor om weg te gaan. Ek wil vanoggend met hierdie deel 'n woord in Jakobus 4, die kan so toe blaai. In Jakobus 4 waar die baie bekende versie is, nader tot God en hy sal tot jou nader. En dit is so lekker om hierdie versie te sê, maar weet jy, as ek na God toe gaan, hy is altyd daar, hy is altyd naby na my toe kom. En ons wil graag God by ons hê in hierdie jaar, saam met God. So, maar dit begin eintlik by 'n baie snaakse plek. Dit begin nog steeds by jou. Om saam met God te wandel, begin dit jy 'n stap moet neem, eerste. Jy gee die eerste tree, jy spring in die wegspringplek weg. En ek wil lees van vers 2 af, en hy sê, julle begeer en julle het nie, julle pleeg moord en is naïwerig, en julle kan niks verkry nie, julle veg en maak oorlog, en julle het nie, omdat julle nie bid nie, julle bid en julle ontvang nie, omdat julle verkeerd bid, om dit in julle welliste deur te bring. En ek stop eers daarso. Jy sien, dit is waar baie van ons godsdienst belê op hierdie stadium. As ons is op 'n plek waar ons al die dinge sien, en ons staan op en sê hierdie dinge, ons bid vir hierdie goeders, en ons vra die Here heeltyd om te doen wat ons wil hê hy moet doen. Ons kyk na die wêreld en ons vra Here, bring vrede, bring beskerming, bring al hierdie goedes, en die Here sê, al hierdie dinge, mense begin bid, maar gaan oor hulle eie wellus, gaan oor hulle eie begeertes, waaroor hulle bid. Hulle het nog nie op 'n plek gekom waar hulle eerstens by God se voete kom sit het, voordat hulle hierdie dinge gevra het. Jy sien, die woord leer ons ook op 'n plek, hy sê, soek eers die koninkryk van God, al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. So daar's 'n plek waar ons eers moet wees, voordat ons gesê, maar God staan by my om my deur te dra. God staan by my om my hierdie jaar 'n jaar vir my te maak, 'n jaar vir ons te maak. En dis 'n plek waar ons op hierdie stadium moet kom, waar ons moet besef dat ons moet by onsself begin. Dawid bid so mooi, hy sê op 'n tyd, hy sê, Vader, God, deursoek my hart, en kyk daar nie weg is van smart nie. Kom deursoek hierdie hart, so hy wil seker maak, dat hierdie wel is, dit hierdie eie ek, hierdie selfsugtigheid, nie deel is van sy lewe. Ons lees verder, sê, egbrekers en egbreeksters, weet julle nie dat die vriendskap van die wêreld vyandskap teen God is? Wie dan 'n vriend van die wêreld wil wees, word 'n vyand van God. Nou kom ons kyk na onsself. Elkeen van ons, hoeveel tyd spandeer ons aan ons wêreldse goeders? En hoeveel dinge hang ons aan? En hoeveel van ons gebede gaan oor ons wêreldse behoeftes, en ons wêreldse begeertes, en ons eie ek goeders in die wêreld? En hoeveel van dit gaan werklik oor om vriendskap met God te hê? Jy sien, God begeer om vriendskap met elkeen van ons te hê. Dis waar dit moet begin. En wanneer ons vriendskap met iemand wil hê, dan moet ons tyd saam met so 'n persoon spandeer. Ek kan nie na 'n ou toe kyk en sê, "Wel, hy het nou vandag vir my kar gekoop, die Here moes nog voorsien. Hy het nou vandag my kar gekoop, nou is ons vriende nie." Nee. Dit gaan verder as net dit wat hy vir my gedoen het op daai stadium. Ons moet tyd saam spandeer. Ons moet dinge deel. Ons moet met mekaar gesels. Jy moet vir jouself kan sê, "Maar wie is jy?" En daai persoon vir jouself kan sê, "Maar wie is hy of sy?" En dis waar God in ons lewe wil wees.
dat ons op 'n plek moet sit, waar ons aan sy voete moet sit, en ons hart met hom deel, en hy sy hart met ons deel, en sy hartklop moet ons hartklop word. Die woord leer vir ons, dis nie meer ek wat lewe nie, maar Christus wat leef in my. En dis waar hierdie eerste tree van ons wedloop kom, is op 'n plek te kom, waar ons sê, Here, maar ek wil in plekke ruil, dis nie meer ek nie, maar dis U wat lewe in my. En elkeen van ons het 'n muur tussen ons en God. Elkeen van ons het iets wat 'n afstand bring tussen ons en God, en ons moet daarin werk. Hy sê verder, op meen julle dat die skrifte vergeefs sê, met jaloersheid begeer die gees wat in ons woon. Jy sien, die wêreld en God se vriendskap. En wanneer ons tyd saam met die wêreld spandeer, dan word God se gees jaloers. Dis soos baie keer wanneer 'n vrou en 'n man getroud is, en die vrou sien dat die man aandag gee aan 'n ander vrou, dan raak sy jaloers. Hoekom? Want sy word afgeskeer. Sy word tweede gestel op daai oomblik. En net soos God se gees, wanneer ons aandag gee in hierdie wêreld, al ons tyd en al ons energie spandeer in hierdie wêreld, sit hy met soveel jaloesie in sy hart, want hy het 'n begeerte dat jy met hom te spandeer, dat jy by hom gesit, en dat jy hom voor tevrede sal stel. Hy sê, en dan begin hy sê, maar hy gee groter genade, daarom sê hy, God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Hier begin God. Dis waar ons moet begin. As ons in die wêreld leef, is ons hoogmoedig. Maar wanneer ons by God kom, wanneer ons aan sy sy en hy aan ons sy wil kom, dan ons weet ons moet nederig wees. Jy sien, ek het hierdie reeltjie gesê, en ek moet sien aan die begin van die diens sê, God is by jou. Maar my vraag is jy by God? God is by jou, maar is jy by God? En sien God nader, hy is hier. En hierso gaan ons sien hoe ons daar nader kom. Eerstens waar hy sê, hy verag eintlik hoogmoedigheid, maar hy wil sien dat ons nederig raak. En hy sê verder, nader, hy sê, onderwerp julle dan aan God, weerstaan die duiwel, en hy sal van julle wegloop. Onderwerp, nederigheid, onderwerp, weerstaan die duiwel, en hy sal van jou wegvlug. Wanneer ons onder die heerskappy van God staan, wanneer hy die koningskap in ons harte inneem, daar is daar nie plek vir die duiwel in ons lewe nie. En dan kan ons dan, met die autoriteit wat Christus in ons hart het, kan ons opstaan met die duiwel ons verstaan aan. Want God is in jou. Jy het tyd om met hom spandeer, jy het 'n verhouding met hom, en daarom is jy in hom. En hy sê verder, nader tot God, en hy sal tot julle nader. En so lekker om te weet, ek is nederig, ek kom op 'n plek waar ek myself onderwerp aan die Here, en dan sê hy, nader tot my, en ek sal tot jou nader. En dan kom hier kom die seer deel vir ons. Hy sê, reinig die hande, julle sondaars, en suiwer die harte, julle dubbelhartiges. Almal van ons het nog steeds sonde. Almal van ons maak nog steeds foute. Maar wanneer ons op 'n plek kom waar ons sonde en ons foute ignoreer in ons lewe, en dink die genade van God is genoeg om ons net deur te dra, dan kan hy sonde nog steeds 'n band breek tussen my en God. Ons verhouding skade doen. Ons weet dat Christus het al ons sonde op hom geneem. En toe ons Jesus Christus aangeneem, het hy die sonde van ons af weggevat. Hy het ons skoon gewas. Want dit ons verdien dit, dis 'n genadegawe wat ons gee. Maar God het presies 'n begeerte dat ons moet met ons foute deel. Wanneer ons met hom praat, dis hoekom Dawid gesê het, kom soek deur my hart, kom dis soek my hart. En net so ons so gereeld vir die Here sê, Here, miskien het ek begin hoogmoedig word in my gees. Miskien het ek weer nederig geraak, kom dis soek my hart, kom ondersoek net weer my hart. En kom kyk na dit. Hy sê, weekdag tree en ween, laat julle gelag en treurigheid verander word en julle blydskap en bedruktheid. En dan sê julle aan die einde, verneder julle voor die Here, en hy sal julle verhoog. Verneder julle voor die Here, en hy sal julle verhoog. Die plek om Christus langs jou te kry, die plek om God by jou te hê, begin om by sy voete toe te gaan, jouself te verneder, jouself neer te lê, jou eie lewe neer te lê, en sê, Here, dis nie ek wat lewe nie, maar dis U wat leef in my. Laat alles wat tussen my en U staan, vandag gestop word. Help my om oorwinning te kry oor dit wat tussen my is, die sonde. Help my om my hande te was, om my skoon te kry. Help my om my hart, as ek dubbelhartig is, om die twee wêrelde tussen mekaar opweeg, heeltyd. Help my om daai hart weer reg te kry. Jy gee die eerste tree, nader tot God, en hy sal tot jou nader. Jy moet jou lewe neerlê, en God sal vir jou nuwe lewe gee.
Jy moet die sonde neerlê en God sal julle verhouding herstel. Jy moet kom en sê, Here, hier is ek onderwerp my aan U en die Here sal jou verhoog. En dis my begeerte hierdie jaar, dat om te sien dat elkeen van U in God se hand verhoog en opgehef word en daarbo sal skyn en die heerlikheid van God deur julle gaan bewerk. Dat die mense in julle sal sien en waar julle beweeg het, julle woorde, mense se lewens verander, dat julle hande op siekes sal lê en hulle gesond sal word, maar nie oor wie jy is nie, maar oor wie God met jou is. Om die geleer het om nederig te word by God se voete. Dis waar ons begin, om God by ons te hê, om saam met God te wees. So kom ons maak seker, God is daar, hy is by jou, maar is jy by God? Is jy jou oë gefestig op hom? Jy sien ons hardloop so rond in die dag, dat ons sien nie eens raak, hy staan by jou nie. Ons so besig met die wêreldse dinge, so besig met die wêreldse worries, en al die dinge van hierdie wêreld, die siekte, al die dinge, oorweldig ons so groot, dat ons hardloop rond, dat ons miskien soos, maar jy net dit in die voete moet gaan sit. Ek gaan stil word. En sê, Jesus, ek wil hoor wat U sê. God, kom na my toe, kom besoek my nie, dat ek van daardie punt af sal beweeg, na hierdie wêreld toe, van daardie punt af beweeg na my behoeftes toe, van daardie punt af beweeg na ander mense se behoeftes toe. Jy gee die eerste tree, nader tot God. So God is hier, ons kyk miskien weg, al wat die Here sê is, kom ons sien hom weer raak, kom ons sien hom net weer in ons lewe raak, kom ons raak bewus van hom in ons lewe, en jy weet, wanneer die lig van God in ons kom, dan wys hy soms die verkeerde dinge in ons lewe, deel daarmee, maak reg met God, maak reg met ander mense, die tyd is min, ons het dit nie baie nie, en hierdie dag, ons wil God in ons sy hê, en God is by jou, maak seker dat jy ook by God is, nader tot God, en hy sal tot jou nader. Kom sluit die oë. Vader, baie dankie dat ons net vandag kan besef, dat U is met ons. Here, U sal ons nooit begewe en ons nooit verlaat nie. Maar my gebed is, Here, dat ons as mense net vandag ons harte reg sal hou teenoor U, en seker sal maak dat ons verhouding is 'n plek, en enigiets wat tussen ons staan, Here, dat ons daarmee sal deel in ons lewe. Baie dankie vir die belofte wat U gesê het, dat as ons onsself verneder, sal U vir ons verhoog. Here, is ons begeerte vandag, om te sien hoe die kinders van God oprig, as bakens in hierdie wêreld. Dat hulle opgerig sal wees, as sterk fondamente, wat mense sal aangryp in hoop, en soekend sal wees. Dat mense sal vra en sê, waar kry jy jou vreugde, waar kry jy jou hoop? Dat ons met vermoedigheid kan sê aan die voete van Jesus Christus. Dis waar ek dit gekry het. Nie in wie ek is nie, maar wie ek in Jesus is, en omdat Jesus in my bly. En baie dankie, Here, dat ons hierdie week kan begin, hierdie jaar kan begin, met die wete, God is saam met ons, en dat ons ook daar vir mekaar kan wees. Dus dankie daarvoor, in Jesus se naam. Amen en amen.